Ek is nou op Google Earth om te kyk hoe lyk die Witkruis monument van die N1 af, en hier sit heeltemal uit fokus uit hierdie hele blok, klein blokkie waar die Witkruis monument die nevel op as opgaan, is heeltemal uit fokus uit. Jy kan glad nie sien waar die kruisies is nie. Daar is die pad wat gaan na Polokwane toe, en as ek nou weer terug gaan na die heuwel toe waar die kruise van staan om te weet wat jy moet sien, is dit heeltemal uit fokus uit. Hoekom is dit uit fokus uit? Hier is 'n ligfoto van die Witkruis monument in die heuwel. Daar is die ingang en hierso volg ek nou die Witkruis hier van onder af. Daar is die kante van die Witkruis. Jy kan dit glad nie sien nie. Dit is heeltemal uit fokus uit. So asof iemand glad nie wil hê ons moet sien waar dit is nie. So asof die ANC-regering nie wil hê die hele wêreld moet weet waar die Witkruis monument is nie. So share asseblief hierdie video. Mense moet weet wat hier aangaan op Google Earth, dat goed van ons weggesteek word.